Hallo daar, dankie dat ek weer 'n bietjie saam met jou kan kom gesels. En ons gaan vandag 'n onderwerp bespreek wat nie so maklik is om oor te praat nie. Want elke persoon het 'n opinie daaroor en het 'n haak emosioneel betrokke by hierdie van onderwerp. En dit is waarheid. Wat is waarheid? En dit is iets wat vandag 'n geweldige belangrike aspek in ons lewens speel, juis in hierdie era waarin ons leef, in die sin van dat elke ou self 'n platform het waarop hy sy opinie kan lig wat hy dink of sy dink waarheid is. Maar dit maak ook dat hierdie sosiale platforms ook 'n meganisme ons ontwikkel het wat hulle daar gesit het wat volgens hulle standaarde waarheid is, waarin jy jouself moet beperk en opinie moet hê van volgens wat hulle dink en proklameer wat waarheid is. Maak dit die saak baie moeilik om te bepaal wat is waarheid. Want jy sien, dit is die groot vraag wat ons onsself moet afvra vandag, en dit is wat is waarheid. Want ek in die afgelope tyd het ek geluister wat mense praat, vir hulle in die politieke arena, het die leier nou opgestaan, en ek het hydag na 'n gesprek van hom geluister, met wie hy met iemand gepraat het, en in die gesprek het hy elke keer gesê, ek praat die waarheid, ek lieg nie. En dit het my laat dink oor, hoekom moet 'n persoon in 'n gesprek sê, ek lieg nie? Is dit om die woorde met wie hy praat, te oortuig dat dit wat hy sê die waarheid is, of is dit om dit wat hy sê om homself te laat glo dat dit wat hy sê die waarheid is? En dan het ek 'n ander persoon wat ook in die politieke arena is gehoor praat, wat op die oomblik reg staan vir korrupsie in die hof, en vir die regbank sê, maar dit wat hy praat is die waarheid, want dit wat hy doen of gedoen het is vanuit die konteks van wat hy dit verstaan en die kulturele agtergrond van waarheid hy uitkom, is dit wat gebeur het die waarheid. En hy beklemtoon daar dat baie dinge wat bepaal word volgens waarheid gekoppel is aan die westerse omgewing. En dit het my laat dink oor wat is waarheid? Want as mense 'n platform het waar hulle kan praat oor wat is waarheid, en mense in 'n openbare arena praat oor wat is waarheid en hulle self glo, en mense wil lei as voorbeeld van wat is waarheid, moet ons self ons die vraag afvra, maar wat is waarheid? En kom ons kyk eers 'n bietjie na die definisie in die woordeboek wat hulle daar sê wat waarheid is. En ek wil dit vir jou lees. In die eerste plek sê hulle dat waarheid is 'n fundamentele begrip wat min of meer sinoniem is met egtheid, geldigheid, juistheid. Die teenoorgestelde van waarheid is onwaar of leuen. Wat hierdie argument is geldig, maar die probleem is, wie bepaal egtheid? Wie bepaal geldigheid? Wie bepaal juistheid? Is dit volgens 'n klomp reëls wat die mense daar gestel het vanuit 'n kulturele aspek of samelewing? Is dit volgens 'n belangrike persoon wat besluit het dat hierdie stel reëls, hierdie rigting belangrik is waar volgens ons onsself moet bepaal? Is dit 'n sosiale platform wat besluit het, 'n klompie mense wat daar in beheer is wat besluit het dat hierdie egtheid is en waarheid is en die ander goed nie waar is nie? Wie bepaal dit? Dan sê hulle ook, waarhede kan 'n beperkte geldigheid hê afhangende waarna verwys word. Met ander woorde, nie alles na wat verwys word kan waar gedemonstreer word of bewys word nie. Net sekere dinge is waarheid, maar wie bepaal dit weer eens? So kan jy verstaan in watter komplekse omgewing ons onsself bevind as ons praat oor waarheid? Dan sê hulle, waarheid is
afhankelijk van die persoon wat dit uitdruk. Met andere woorde, hulle het een voorbeeld gebruik en gesê, as iemand vis eet, en die persoon sê, maar die vis wat hy nog eet, dit is lekker, moet jy op grond van sy woord dit aanneem, dat dit die vis wat hy geëet het, lekker is. So, kan jy nou sien, in wat het dilemma ons onszelf bevind, wanneer ons praat rondom waarheid, maar toch is het so belangrijk om daaroor te praat. En dan sê hulle, waarheid, en dit is ook een baie belangrike punt hier, so is afhankelijk van context. So met andere woorde, wat hulle sê is hier so, is waarheid, is afhankelijk van echtheid, van geldigheid, juistheid, van dit wat mense sê, en leef, seker natuurlijk kan mense al baie sê, en die context, met andere woorde, van, uit die bron van waaruit dit geneem word, is dit die belangrike fundamentele aspekte, wanneer jy kyk na waarheid. Maar as een mens hierdie dinge vat, en ons beleef onszelf, en ons sien die prentjie van waarheid, onszelf in belewe, in hierdie wêreld omstandighede waarin ons onszelf nou bevind, is alles, al is dit kardinale punte, kan een mens dit nie vat, as die fundamentele aspekte om by waarheid uit te kom nie. Nou die goeie vraag is, wat is dan waarheid? En hoe kom een mens dan by waarheid uit? Want elke persoon dink hy het waarheid. Elke persoon dink dit wat hy leef en volg, is waarheid volgens sy opinie. Maar Jesus kom in Johannes 8 vers 32, dan praat hy oor waarheid en dan sê hy, en julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vry maak. Hy sê, julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vry maak. So, waarheid speel een baie belangrike rol in vryheid. Maar as ek nie die waarheid het nie, as ek het nie ken nie, kan ek nie vry wees nie. So, die vraag is, wat is dan nog steeds waarheid? Of moet ons dan eerder vraag, wie is waarheid? Want, waaraan koppel ek dan waarheid om by die regte en die fundamentele, die echtheid van waarheid uit te kom? Want, ons leef, soos wat ek gesê het, in 'n samenleving, wat so die mekaar is, en uit sy morele kompas verloor rondom waarheid. En die mensdom het van koers af gegaan, juist omrede hulle sekere aspekte van waarheid prysgegee het. Byvoorbeeld, het ons in Suid-Afrika, ons politici besluit dat die Bybel, Jesus Christus, kan nie meer belangrike rol speel in die parlement nie, want hulle kan dit nie meer beskou as die bron van waarheid nie, want dan diskrimineer hulle teen ander godsdienste en ander kulture en sovoort. En dit het gemaak dat ons 'n geweldige koers verloor het vanuit wat waarheid is. Maar die vraag is dan nou, waar meet ons dan waarheid? Waarin moet ons dit dan meet? Want as ons dan nou in so'n samenleving leef, waar mense dink dat alle aspekte moet, en godsdienste en kulture en alles moet nou ingetrek word, inklusief betrokke word in die bepaling van waarheid, het dit vir my alle meer duideliker geword dat ons juist die plot verloor het rondom waarheid. Nou, waarin meet ons waarheid? En ek wil dit by jou beklemtoon vandag. En dit is, daar is net een plek waar ons waarheid kan meet. En of jy nou glo of nie glo nie, of jy nou aan Christus gekoppel is of nie, daar is geen ander aspek waarin ons kan self meet aan waarheid nie. En dit is Jesus Christus wat die waarheid is. Hy alleen is dit waaraan ons waarheid kan meet.
Want jy sien, hy sê self in Johannes 14 vers 6. Jesus het vir hom gesê, ek met iemand gepraat en hy sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Met ander woorde, waarheid word dan dus gekoppel, nie aan 'n klomp stel reels nie, nie aan 'n aan dit wat mense sê nie, nie aan dit wat in die kultuur gebeur in 'n etniese groep nie, maar aan Jesus Christus. Hy is die waarheid. Soos wat hy self gesê het, maar nie net dit nie. Dit word ook gekoppel aan Jesus Christus en dit wat hy vir ons gedoen het. Die storie rondom dat hy vir ons na hierdie aarde toe gekom het, gesterf het, opgestaan het en vir ons die ewige lewe beloof het en ons koppel deur hom aan God se koninkryk, dat hy die koning van die konings is, is dit wat die waarheid is en alles daarby wat daaraan gekoppel word is dit wat waarheid is. Sonder dit, sonder hierdie kern is daar nie 'n waarheid nie. En ons moet baie seker wees en verstaan dat waarheid gekoppel moet word en is en bevestig word deur God se woord Jesus Christus. En dat ons daarvolgens ons maatstawwe moet meet rondom wat is waarheid. Want jy sien, ons kan nie 'n morele kompas hê sonder die maatstaf wat gekoppel is aan Jesus Christus nie. Want die mens is feilbaar. Sê reëls en regulasies wat gemaak word gebreek. Maar Jesus Christus en sy woord staan vir ewig vas en dit sal altyd vir ewig vas staan. En daarom moet ons onsself koppel aan hom en sy woord. So dis waarheid en morele standaarde word altyd gemeet aan Jesus Christus. Niks anders nie, niks meer nie, niks minder nie. Dit is dit. Jesus Christus is die waarheid. En ons moet onsself daaraan koppel. Ons moet ons morele kompas altyd rig aan Jesus Christus. Ons moet ons praat, ons leef van waarheid altyd koppel aan Jesus Christus. En dit is die storie wat ek vandag vir jou wil vertel. As jy jou morele kompas verloor het, as jy waarheid verloor het en jy te mekaar oor wat is waarheid, kom vandag by Jesus Christus uit, sodat jy by die waarheid kan wees, sodat jy werklik waar vry kan wees, want jy kan nooit vry kan wees as jy nie by die waarheid is nie, wat Jesus Christus is nie. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid, waar ons vandag by die belangrike aspek stilstaan oor wat is waarheid? Wat is waarheid in my lewe? Hoe leef ek waarheid? Hoe bepaal ek waarheid? Alleenlik deur Jesus Christus. Help ons om deur die Heilige Gees waarheid te ervaar, te sien en te leef in ons lewens. En ons sê vir baie dankie daarvoor. Amen.